Is julle reg vir stories? Ja, ja. Ek lees. Ek hou van bote. Dis 'n lekker storie. Hy het al die bote in. Oom, kyk daar. Baie bote. Ja, kyk hoe ry die oom op die rooi boot. Kyk hoe waai hy. Sjoe, dis baie bote. Ek hou van die ou boot wat rooi en groen geverf word. Kyk hoe verf hulle daai boot. Ek hou van die woonskuit en van sy mense. Ek hou van die baggerboot wat die modder uitskep. Kyk daai groot hyskraan wat hulle gebruik om die modder uit te skep. Ek hou van die kreefskuit wat op die water dobber. Hierdie manne hou daarvan om kreef te vang in sulke hokkies. Ek hou van die veerboot wat motors inlaai. Kyk hoe werk 'n veerboot. Die motors kan nie oor die rivier ry nie, so hulle laai hulle op die veerboot, dan ry die boot oor die rivier en ander kant laai hulle hulle weer af. Ek hou van die groot vragskip met al die houers op sy dek. Hierdie vragskip se houers is so swaar, hy het 'n hyskraan nodig om hulle op te lig. Ek hou van die passasiersskip ver op die oop see. 'n Passasiersskip is so groot, hy het selfs 'n swembad op die dek. Kyk al die baie vensters, hy ry in die diep see. Ek hou van die seiljag wat oor die water skeer. 'n Seiljag het nie 'n engine nie, dis die wind wat hom help om te seil. Ek hou van die roeibote wat resies jaag. Jou lyfie kan ook mos soos 'n roeibootjie maak, dan roei jy so. Onthou jy? Ek hou van die vistreilers wat vis huis toe bring. Hierdie manne gaan gewoonlik in die aand op die see en dan bring hulle vis huis toe vir die mense om te eet. Ek hou van al die bote wat in my bad dryf. Kyk hoe sit die maatjie met al daai bote in die bad en speel. Fluit, fluit. Die bote se storie is uit. Stream. Merrily, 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 life is but a dream.